Vandag wil ek praat oor ehm um, die skepping van die aarde en dan nou die uh hoekom die aarde woes en leeg was. En die, dit wat ek wil hê, elkeen van ons moet huis toe vat, is dat God net lig is en dat die aarde ehm um, ons gaan verstaan hoekom die aarde woes en leeg was en ons gaan sien dat God die aarde nie woes en leeg geskaap het nie, maar dat hy so geword het. Ehm um, ons gaan ook sien dat alles wat fisies is in die wêreld 'n doel het en ons gaan sien dat dit waarmee ons hierdie hierdie a uh, uh, aarde en ons liggaam dit besig is dat besig God besig is met die herstepping van alles ek wil hê jy moet uitstap met die gedagte dat jou liggaam is nie boos nie en daar's geen boosheid aan jou liggaam nie maar jou liggaam is goed die aarde is goed die Bybel sê self uh, toe hy die toe God alles gemaak het het gesê en dit was goed Dis goed, dis nie sleg nie. En die hele idee wat God het met die wêreld en met die opstanding en die mens en alles is dat dit wat hy begin het, dat dit volmaak sal manifesteer en maak en dat hy ook deel sal wees van daardie fisiese skepping en so saam met ons bly. Dis hoekom God mens geword het. En Jesus het opgevaar as 'n mens van waar hy sal terugkom as mens op hierdie aarde en so sal hy dan nou saam met ons om um, saam met ons wandel. Goed, eerste ding wat ons gaan na kyk is Johannes 1, uh, 1 Johannes 1 vers 5 en hy sê daar uh in vers 5. En dit is die verkondiging wat ons van hom gehoor het en aan hele verkonde God is lig en geen duisternis is hom nie, in hom nie. As ons sê dat ons met hom gemeenskap het en in die duisternis wandel, dan lieg ons en doen ons nie die waarheid nie. God is lig en daar's geen duisternis in hom nie en hy kan ook geen duisternis voortbring. So as ons daardie gedeelte sien en ons sê dat die ehm um, dat God net lig is, dan moet die vraag by jou kom. As die Bybel sê in die begin het God gekom en 'n hemel en aarde gemaak en die aarde was woestyn leeg. Hoe kom hierdie twee goed by mekaar? Dit dit maak nie lekker sin nie. Ehm um, want hoe dink nou vir jouself, hoe kan lig duisternis voortbring? Dit dit kan nie. 'n uh, volgende um vers 1 Johannes of, of Johannes 1 vers 4 in hom was lewe en die lewe was die lig van die mense en die lig skyn in die duisternis en die duisternis het dit nie oorweldig nie. En Jesus het weer met hulle gespreek en gesê: Ek is die lig van die wêreld. Wie my volg sal sekerlik nie in duisternis wandel nie, maar sal die lig van die lewe hê. Duisternis en lig staan teenoor mekaar. Lig kan nie duisternis voortbring nie. Duisternis kan nie sy oorsprong in lig hê nie. Dit is onmoontlik. OK, so die eerste punt wat ek hier wil maak uit hierdie skrifte is en ons kan dit huis toe vat in elke aspek van ons lewe. Niks waar dat duisternis is, kan van God wees. Dis onmoontlik. Al lees jy 20 skrifte wat vir jou sê maar God het die mense uitgedelg en God het die mense doodgemaak en God het Noag se vloed gebring en God het vuur op Sodom en Gomorra laat dree en God het al daai goed wat jy lees wat vir jou lyk na duisternis sê eerder Here ek snap miskien nie daai goed nie maar u is lig en in u is daar geen duisternis hogenaam Duisternis moet sy oorsprong van iets anders afkry. Duisternis kan nie kom vanuit God nie. OK. En ek dink As ons net daai eenvoudige ding huis toe vat vanaand, dan is al klaar gewen. Genesis 1:1 tot 3. In die begin het God die hemel en die aarde geskaap en die aarde was woes en leeg en duisternis was op die wêreld vloed en die gees van God het gesweef op die waters en God het gesê, laat daar lig wees en daar was lig. Ons sien daar 'n paar verskillende woorde. Die aarde was woes en leeg gewees. Verwoes en leeg. Nou, ons gaan kyk na daai woordjie woes, leeg en duisternis. Die woordjie woes in die Hebreeus is die woordjie tohu. En dit beteken unused, it's an unused root meaning. It means to lie waste, a desolation that is a desert. Figurative figu figuratively a worthless thing in vain confusion emptiness a uh, empty place without form nothing vain vanity waste or a wilderness nou kan ons kyk na nou lie waste wat beteken lie waste dit beteken um ravage ruin as In the hurricane laid waste the entire seashore originally referring to the devastation caused by attackers this term has come to be used more generally as lie waste or net waste okay so he say daar a a touhu say do uh, to lie waste met ander woorde om in 'n toestand te wees van waste iets het hom gewaste opgemors Dis wat hy sê. Hy sê die aarde was woes en leeg. Daai woordjie woes, dink vir jouself, kan God iets maak wat confusion is. God is not the author of confusion. Dit sê die skrif baie duidelik. So as die aarde woes was, kon God nie die aarde woes gemaak het nie. Hy moes woes geword het. En ons gaan vanaand leer hoekom hy ook woes geword het. So ons sien die area daar was laid waste. The entire seashore was laid waste by the hurricane. En om te lay waste beteken om in daai toestand te wees na die orkaan gekom het en die plek nou verwoes het. Dan die woordjie leeg. Oeps, ek het nou nie leeg hier in my in die slides nie. Jy het dit om daar op die ehm um, Of nee, ek het hom. Ek ek gaan leeg net nou behandel. Kom ek wys net vir julle hoe lyk like lying waste. Hierdie is foto is Chernobyl in Rusland waar daai kernplek ontplof het waar almal moes gaan. Jy kan sien it's lying waste. Jy kan sien daar was tekens van lewe maar the boy. OK. Onthou die aarde was oors outform of voos en leeg. Die woordjie leeg beteken hier ehm um, ek wil daai net daai bold gedeelte 'n indistinguishable rune. Met ander woorde, dis erger as dit as as wat ons gehad het is erger as dit want daar's nog 'n distinguishable roon so as was without form woos in onherkenbaar dis wat daai twee woorde beteken okay dis die woordjie void meaning to be empty as jy nou as jy na daai prent kyk daar dan sal jy sien Ek kry daai gevoel van leegheid. Is dit nie? Dis leeg. Kyk da. Jy het daai krag gevoel van woes en leeg. En ons skrifte wat hierdie verduidelik, ons gaan na dit kyk. En duisternis. Die woordjie duisternis beteken darkness, figuratively misery, destruction, death, ignorance sorrow wickedness night or obscurity Goed So nou sê die Bybel in die begin kom God en hy maak die hemel en die aarde En die aarde was woes en leeg Nou <coughs> Ons in ander woorde sê as ons sê dat God die aarde so woes en leeg gemaak het dan moet ons dus sê die aarde was dus kaskape as 'n onherkenbare, chaotiese, waardelose woestyn vol van dood, verwoesting en verwarring. Nou, die vraag is, kan God so 'n plek maak? Nee. Nee, dit kan nie. Maar ons sien wel, toe die plek so was, het God se gees die plek nog nie verlaat nie. Of nie verlaat nie. Sy gees en die gees is die gees van die lewe het nog steeds gesweef oor die watervloed ons kry daai idee van die vloed van Noag waar ons die duifie sien kom met die takkie oor die vloed verstaan ons kry daai selige gevoel van alles is verwoes maar God gee nie op nie God is nog steeds daar al bring die mens verwoesting oor homself God is nog steeds daar hy's nog steeds daar om lewe te gee. Goed. Ehm um, en die volgende gedeelte gaan ek die die punt skriftelik bewys dat die aarde nie woes en leeg was nie, maar dat dit woes en leeg geword het. OK. Die woordjie was. Ons sien daar Genesis 1 In die notas Genesis 1 vers 1 In die begin het God die hemel en die aarde geskape en die aarde was woes en leeg en duisternis was op die wêreld vloed en die gees van God het gesweef oor die waters. Daai woordjie was beteken toe exist dis een van die woorde om te sê jy as jy sê iets die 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 Hebreëstal simpel een van die betekenisse is toe exist that is to be or to become or to come to pass as ons as ons afgaan dan sal ons sien ek moenie weet of die bdb op die slide dit is oor dat ons net kyk daai bdb staan vir brown driver and brigs is drie ouens wat die wat 'n uh, uh, hebreëse woorde boek geskryf het to be to become to come to pass exist or happen or to fall out Voorbeelde waar dit in die skrif gebruik was is in Genesis 19 vers 26 en ek het dit nou net in die Engels hier. Onthou dit is nou die woordjie was. In die begin was die aarde woes en leeg. En ons kyk eers na Lot se vrou. But his wife looked back from behind him and she became or was a pillar of salt. OK. Hoor jy hulle wat ek haar sê? Wat hulle wat die skrif sê. Nou, was Lot se vrou altyd 'n soutpilaar? Nee. Die Bybel sê moenie terugkyk na die verwoesting nie, want as jy terugkyk, gaan jy in 'n soutpilaar verander. Wat het met haar gebeur? Toe sy terugkyk, toe was sy 'n soutpilaar. Ons almal weet daai was beteken nie sy was so gebore nie. Sy het so geword. She became a pillar of salt. So ons kyk net weer na daai skrif daarson. Jy sien and she, and she became a pillar of salt. Genesis 3:22. And the Lord God said, behold, the man is become as one of us to know good and evil. Dit beteken die mens was nie eers so nie. Maar dis dieselfde Hebreëse woord. Hebreëse woord 1:9:61 trou so, wanneer hy sê in die begin het God die hemel en aarde gemaak en die aarde was woes en leeg beteken dit en die aarde het woes en leeg geword ek hoop jou hart begin voel dat God kan nie iets sleg doen nie dis die hele idee van die les dat jou hart, daai diep in jou wese waar jy daai Genesis oopmaak en jy lees daai en die aarde was woes en leeg en jou brein skiep hom net so want jy verstaan hom nie en hier binne in jou is 'n vraag wat sê daar moet 'n stukkie duisternis in God wees want hoekom maak hy die aarde so? Jy weet of het hy maar net materie gemaak en nog niks eintlik uh, uh gedoen daarmee nie. Die probleem vir my is dit is woes en leeg en daar's duisternis op die aarde. Naai nou, woordjie duisternis Het jy het gesien wat dit beteken? Dit is 'n verskriklike woord. Um kom ons kyk en dat ek daai duisternis net gou weer lees daarso. Duisternis, darkness, figuratively misery, destruction, death, ignorance, sorrow or wickedness. Hoe kan God 'n plek maak wat 'n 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 wasteland is? Dat is 'n indistinguishable ruin that is Figuratively speaking of misery, destruction, death, ignorance, sorrow and wickedness. Nee. God kan nie. Hy sal ook nooit nie. Dis nie binne sy vermoë nie want hy is net lig, hy is net goed en hy is net liefde. Amen. So die aarde was woes en leeg, uh, soos ons gesien het en hy het so geword. Ons sien daar Lot se vrou het 'n soutpilaar geword. Ons sien dat die mens het eers nie gewandel in die kennis van goed en kwaad nie, maar toe word hulle soos God deur die kennis van goed en kwaad. En dit sal ons in, nog in lesse wat wat nog kom, gaan ons dit behandel. So, 'n belangrike punt hier is die mens het geword in dieselfde woordie was daar. Dan kyk ons na 'n uh, Abraham nou is dit is 'n profetiese woord dat hy 'n 'n groot nasie sal word en hy sê seeing that abram shall surely become a great and mighty nation daai woordjie surely become sal jy sien dit is die hebreëse woord uh laat ek net gou hom net 'n bietjie ja surely become hy, is daar so onder op die skerm jy sal sien in die blou sê hy surely become en dan het hy die hebreëse woord H1961 en dan weer hieronder H1961. So ons sien hy sê eintlik was was. Dis 'n Hebreëse manier as hy sê you will surely die, daai surely die in Hebreëus is maar net dai dai, die, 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 die woordjie dood net twee keer langs mekaar geskryf. So hiersou sit hy maar net daai woordjie was twee keer langs mekaar om te sê jy sal sekerlik word. Dis wat hy daarso sê. Hy sê um dat dit dat, dat Abraham verseker hy sê seeing that Abraham shall surely become a great and mighty nation. Welke woordjie woordjie was? Cain and in process of time it came to pass that Cain brought of the fruit of the ground an offering unto the Lord. In die proses van tyd It came to pass. sien jy nou daai came to pass? Oh sorry, ek het hom nie aange, aange gegaan nie. Ag hey, ek het hom nog nie groot op gemaak nie sien nou. Sien daai came to pass in Hebreëus 1:961. Dis die woordjie was. En hy sê so mooi daar and in process of time it came to pass. In die proses van tyd was dit so dat Cain ook 'n offer gebring het. Die woord was as jy gaan kyk in jou notas daar, die woord was word as come or came or come into being, daai tipe ding 774 keer gebruik. En ons kan gaan kyk na 'n voorbeeld in Genesis 4:3 byvoorbeeld. Hy word as had 83 keer gebruik het 80 keer en bekom 67 keer. So ek dink dit is baie duidelik dat wanneer die skrif sê en God het die hemel en die aarde gemaak en die aarde was woes en leeg dat iets moes gebeur het dat daai aarde so geword het. Dit was nie net God het dit net so gemaak nie. Binne in ons God is nie die vermoë om iets woes en leeg te maak nie. En ons sien, en ek dink dit is wat die skrywer van Genesis vir ons wil oordra vandag, dat God 'n God is van herstel. Hy's 'n God van heelmaak en hy's 'n God van lewe. En maak nie saak hoe woes of leeg jou lewe is, of wat ook al jy gedoen het, of waar jou emosionele toestand is of waar ons liggaam selfs is. Want die konteks hier is ook hierdie fisiese wêreld maak ie saak waar ons liggame ons liggame sukkel nie. God kom soos en waar hy sê en in die, die gees wat oor die aarde gesweef het. Daai sweef wat daar is um soos 'n duif wat op 'n nes kom sit om die eiertjies uit te broei. Dis wat dit beteken. En as die selfde Jode verstaan wat gesê het toe Jesus uit die water uit opstaan met sy doop dat die Gees het soos 'n duif op hom kom sit. Wat God gesê het toe Jesus gedoop is en hy is gedoop in die sonde van die wêreld in en hy het al die sonde op hom geneem en hy staan op uit die doopwater waar hy gedoop was as sondaar, toe is hy die afbeelding van woes en leeg. En die duif kom om lewe uit te broei in Jesus. Wat ons is. Sien julle hoe dieselfde boodskap van Genesis afkom. En ek wil vir jou sê dat Genesis nie geskryf was dat ons kan weet hoe die aarde gemaak is nie. Genesis was geskryf wat ons kan weet wat God kom maak in Jesus. Dis hoekom Genesis geskryf is. Want ons kan vir ewig gaan beklei hoe oud is die aarde. Is hy 6000 jaar of is hy 'n biljoen jaar oud? Dan nou kan jy Genesis gaan vat en jy kan uit Genesis gaan probeer om dit te wys. Dit jy's besig om verskoning woord, maar as jy dit doen vir krag hierdie skrif. Want dis nie hoekom dit geskryf is nie. Genesis was geskryf in 'n tyd jare terug vir mense wat afgode aanbid het en die skrywer van Genesis wou vir hulle wys dat die gaas wat daar is op die wêreld, God en die gaas wat gekom het in die wêreld, God alles kan uitmaak dis wat die skrywer van Genesis wil oordra. En ons sien ook in die skrif uh, Paulus kom en hy sê dat die eerste Adam was maar net 'n skadu van die Adam wat sou kom, wat Jesus is. So wanneer ons Genesis lees, dan moet ons dit lees as 'n skadubeeld om te kom sien wat ek Jesus kom doen. En ons sien baie duidelik in Jesus se tyd was die aarde woes en leeg. En daar was duisternis op die aarde. Ons sal nog kyk na daai skrif Maar voordat daarby uitkom wil ek nog nog een of twee skrifte net lees wat vir jou verduidelik hoe hierdie woes en leeg is. Job 38 vers 3. Dit is nou waar God kom en Job het baie goed aan God gevra en God kom en nou vra hy vir Job 'n paar vrae. En hy sê: "God dan jou soos 'n man, God dan soos 'n man jou hepe, dan sal ek jou ondervra en jy onderrig my. Waar was jy toe ek die aarde gegrond het. Gee te kenne as jy insig het. Weet sy afmetings bepaal. Jy weet dit mos. Of weet daaroor die meetsnoor gespan. Waar is die fondament klippe op ingesink? Of weet sy hoeksteen gelê toe die môre sterre saam gejubel en al die seuns van God gejuig het. OK. So, nou, as God 'n aarde woes in leeg skep, hoe kan die more ster en die seuns van God jubel en juig? Dis onmoontlik. Kan nie. Dit is onmoontlik. So daar was 'n skepping en hierdie skepping was volmaak. Hy was gemaak soos God hom wou gehad het. Vlekkeloos. Maar iets het gebeur wat 'n verwoesting gebring het oor hierdie skepping. Dis soos Jesus Toe Jesus gebore was as babetjie, die volmaakte sondelose. Toe word hy gedoop by Johannes met die doop van Johannes. Toe word die woese leeg wat op die aarde is in een man verteenwoordig. En deur Christus wat aarde toe kom, bring God weer lig in die wêreld in sy opstanding. So, ons sien die Genesis verhaal in Jesus. Dis waaroor dit gaan. God kan niks sleg doen nie. Die aarde het in 'n vervalle toestand, fisiese vervalle toestand soos hy nou is ingekom, nie as gevolg van God nie, maar as gevolg van iets anders. Ons sien weer hier in Job dat God die aarde na nou vers 7 so mooi die môre, toe die môre sterre saamgejubel en die seuns van God gejuig het. Dit laat my dink aan die geboorte van Jesus. Toe Jesus gebore het, wat het die engele gedoen? Hulle het uitgesing tot eer aan God want hier het God nou eintlik 'n stukkie hemel op aarde, nuwe hemel en aarde begin met die geboorte van Jesus. So hier sien ons, daar's 'n tyd van jubel en jeug en al daai tipe van goed en dit was 'n mooi aarde. Ons lees gou Jeremia 4 vers 21 tot 26. Nou is 'n paar goedjies wat dalk 'n 'n bietjie ek glo sal verduidelik. Kry. Hy sê hier in vers 21, hy sê hoe lank sal Ek die banier sien, die basyn geleid hoor. Want my volk is dwaas, so nou praat oor hoekom iets woesenleeg is. My volk is dwaas. My ken hulle nie. Dwaase kinders is hulle en hulle is onverstandig. Slim is hulle om kwaad te doen, maar om goed te doen weet hulle nie. OK. Nou ons kan baie weties na dit kyk, maar ons moenie weties na dit kyk nie. Um ek wil hê Oké, okay, kom ons lees aan. So wat sê hy? Hy sê my volk is dwaas, nê? Nee? My volk is dwaas. Hulle weet nie, hulle is baie slim om die slegte ding te doen, maar hulle is nie soos hulle om die goeie ding te doen nie. So jy sien die boom van die kennis van goed en kwaad daar, nê? Nee? Ok, hulle het van die verkeerde boom gaan eet. Nou moet hulle deur hulle goeiewerke lewe en hulle kan nie. Dis wat hy eintlik daar probeer sê. Um hoom goed te doen weet hulle nie. Ek het na die aarde gekyk. God sê dis hoe die mense nou is. Nou kyk hy na die aarde. Hy sê en ek het na die aarde gekyk en dit was wesen leeg. Kom ons lees weer. Vers 22. Want my volk is dwaas. My ken hulle nie. Dwase kinders is hulle. En hulle is onverstandig. Slim is hulle om kwaad te doen, maar om goed te doen weet hulle nie. Okay, so hierse volk wat lewe van die boom van die kennis van goed en kwaad. Nou kyk hy. Hy sê nou kyk ek na die aarde met 'n volk wat so is. En ek het na die aarde gekyk en dit was woes en leeg. Ook na die hemel en sy lig was daar nie. Daar er was duisternis op die aarde. Sien nie wat wat 'n uh, uh, Jeremia hier probeer sê. Hy probeer verduidelik dat woes en leeg 'n toestand is waarin jy nie lewe vanuit die lewe van God nie maar vanuit jou eie werke en die gevolge wat dit voortbring. Ons sien die gevolge van dit in Noag se vloed. Ons sien dit. Nou, hy sê en na die ek het na die berge gekyk. Berge in hierdie konteks beteken na na groot sterk mense wat veronderstel is om standvastig te wees. Hy sê nou hulle het gebewe en die heuwels het geskud en ek het gekyk en daar was geen mense nie en al die voëls van die hemel het weggevlieg. Dit klink vir my soos 'n plek wat woes en leeg was. Wat, kom ons lees vers 26. En en ek het gekyk en die land van Tyne was 'n woestyn. Dit hou heel net nou wat ons gelees het oor woes. Dis 'n woestyn. Was 'n woestyn al sy stede was afgebreek voor die Here, voor sy toren gloed. Dink nou mooi daaroor. Hier sê hy daar's mense wat lewe in die kennis van goed en kwaad. Dat van 'n verkeerde boom geëet. En as 'n ou so in daai toestand is en God kyk na 'n wêreld waar dit heers, dan sien hy die einde van alles. Die einde van so 'n wêreld is maar net alles is verwoes, alles is klaar, alles is op. Kom ons gaan gou na Romeine 7. Ek het hom nou nie daar nie, maar Romeine 7 vers 18 en 19. Ehm, um, Helena, kan jy hom vir my dalk lees daaroor? Ek, ek het hom nou nie op die in die notas nie. Hy moet nou van die, uit 'n uit 'n Bybel uit gelees word. Of as iemand net 'n Bybel het. OK. Romeine 7 vers Want ek het hierdie nou tydens gouentse preek toe ek hier sit het dog ek kom ek sit hier o, in daarsoos Romeine 7 vers 18 en 19 Wat se vertaling is daai Ou Afrikaans maar laat waai maar met hom ons sal hoor wat sê Oké. Okay, hoor nou wat sê Paulus. Hy sê in my eie vermoë, in my vlees, vind ek geen vermoë om die goeie te kan doen nie. Want die goeie wat ek wil doen, dit doen ek nie. Maar die slegte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. So hy sê ek weet nie hoe om die goeie te doen nie. Ek het kennis oor hoe om die slegte voort te kan bring, maar ek het nie kennis oor hoe om die goeie te kan voortbring nie. Dis nou Romeine 7 vers 19. Nou lees ons weer Jeremia 4:22. Nou sê hy: Want my volk is dwaas, my ken hulle nie. Dwase kinders is hulle. En hulle is onverstandig, slim is hulle om kwaad te doen. Maar om goed te doen weet hulle nie. OK. Nou as jy Romeine 7 in konteks lees, dan sê Paulus Toe ek die 10de gebod probeer onderhou wat sê jy mag nie begeer nie. Toe vind hy uit. Paulus het 'n heilige lewe gelei na hy tot bekering gekom het. Toe na hy tot bekering gekom het, toe raak hy wetties. En toe hy wetties raak, toe vind hy: O my goeiste, in my eie vermoë is niks goed nie. Ek kan niks goed voortbring uit my eie krag nie. Wanneer ek onder die wet is, het ek nie kennis oor hoe om die goeie voor te bring. Maar ek het net kennis van hoe om die kwade te doen. Ek weet hoe om die verkeerde reg te kry, maar ek weet nie hoe om die regte ding reg te kry nie. En wat dit eintlik sê en wat hierdie skrif na verwys. 'n Kruisverwysing is ek nou kruisverwysing moet skryf vir die Bybel. Hiersou ek nou Romeine 7 vers 18 en 19 na aangesit het. Want dit verwys na Paulus se lewe waar hy sê ek het kennis van goed. Ek wil die goeie, maar ek kan nie. Ek weet net hoe om die slegte En hy sê dit gebeur wanneer jy deur jou werke geregverdig wil word. En dit is wanneer jy deur jou eie dade die ewige lewe wil hê en dit nie ontvang as 'n e gawe van God nie. Dis die konteks van Romeine 7 en 8. Ons het nie tyd om nou daarin te gaan nie. Maar wat ek wil sê en die punt wat ek wil maak is dat ons sien die aarde was woestyn leeg. God het eers die hemel en die aarde gemaak. Toe is die aarde woestyn leeg. Met ander woorde, dit wat as jy woes in leeg wil verstaan, moet jy gaan kyk na hoe die Bybel woes in leeg op ander plekke gebruik. Soat jy kan sien wat dit beteken. As jy byvoorbeeld kyk na 'n doring in die vlees. Paulus het byvoorbeeld gesê, "Haar was 'n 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 doring in die hy het 'n doring in die vlees gehad." En al wat lewe wonder, "Wat is die doring in die vlees? Wat is die? Dit's baie eenvoudig. Gaan kyk na Ou Testamentiese gebruike van waar Die voorbeeld was van 'n doring in die vlees. Dan sal jy sien dat dit is baie eenvoudig, maar net wanneer jy 'n land ingeval het en jy net nie almal wat daar al geblee het doodgemaak het in oorlog nie. Dan 'n die wat nog oorgebly het, as jy hulle aan die lewe sou hou, sê die Bybel sal hulle 'n doring in jou vlees wees. Hulle gaan die lewe vir jou begin moeilik maak na 'n tyd. Dis wat gaan gebeur en Paulus verwys na die doring in sy vlees as van sy Joodse broers wat nie in die genade wou glo nie wat oorgebly het wat hom vervolg vir die evangelie. Dis wat hy sê. En hy sê eintlik Here, wil U nie maar hierdie ou wat my so vervolg, wat 'n Jood is, wat alles my moeilik maak, wil U nie maar uit die weg uitdryf nie. Wil U my verlos van hierdie doring in die vlees nie? So sort hom uit, Here. Sien as jy mooi gaan lees in Galasiërs ont 'n eintlik al as twee goed wat hy gebid het. Hy het gesê ag Here, Ondou hy sê vir die, vir die ou mans wat die besnydenis spreek. En hy praat nou van hierdie sel doring in die vlees. Wat waar ook al hy genade preek en preek hulle die wet. Toe sê hy ag, ek wens ehm um, en in en die Engels sê I wish they cut themselves off. En ons het altyd gesê man, ons wens maar sommer hulle sny net maar alles af. Maar dit is nie wat daai skrif beteken nie. Daai skrif <laughs> Kyk ek dink Paulus sal ook dat wat dit eintlik beteken is een van twee goed ek wens hulle word afgesny uit die gemeente uit in Jeruselem want dit was 'n gemeente wat daai mense gestuur het wat hom vervolg het ek wens hulle word afgesny die gemeente geëkskommunikeer of die ander woord vir afsny in die Ou Testament is om dood te gaan ek wens hulle gaan dood want as hulle dood gaan dan kan ek aan gaan met my ministerie Dit is maar wat Paulus half gesê het. Toe sê God vir Paulus: "Luister. My genade om vir jou lewe te gee is genoeg. Helaat nie nodig om dood te gaan sodat jy lewe kan hê nie." So, wanneer ons in die punt wat ek wil maak, as wanneer ons sê woes en leeg in Genesis, dan moet ons gaan kyk waar word woes en leeg op ander plekke gebruik om ook Genesis se woes en leegte kan verstaan. Dan verstaan ons Bybelse taal. En ons sien hier dat woes en leeg gebruik word in die konteks in Jeremia hier waar hy sê Mense het kennis. Hulle het nie die kennis van die goed nie, maar hulle het kennis van die kwaad en jy het net kennis van goed en kwaad wanneer jy onder die wet lewe. Nou ek mense uh van julle wat die eerste keer hierdie goed hoor, byt net vas. Daar kom nog lesse wat ons hierdie goed gaan verduidelik oor die wet en hoekom die wet en alles. Maar as ons hierdie goed, hierdie boustene in plek sit, dan gaan dit baie mooi. Want jy gaan net so terwyl ons so prater, gaan jy sê nou snap ek wat die wet is. Nou snap ek hoekom ons hierdie wet geregverdig kan word nie. Dit sal soos 'a ha' in jou hart wees en nie net 'n skriftie wat jy lees nie, dit gaan vir jou sin maak. En dis waaroor dit gaan. So, ons sien baie baie duidelik in Jeremia 4 hierso dat hy sê, ehm um, dat woestyn leeg is, maar 'n plek waar mense onder die wet lewe, kennis van goed en kwaad en dan in daai toestand as jy kyk na die aarde, dan sien jy die aarde is woestyn leeg. Um die hemel het nie lig nie. Uh die berge bewe, niks ste standvastig nie. Alles val rond en daar woon nie meer die mense soos wat God hom oorspronklik gemaak het en wat sy plan vir hom was nie. Dit is nie meer daar nie. Um en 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 die voels van die hemel het weggevlieg en die tuine is weg en dit is daai tipiese Genesis storie. En hierdie is Jeremia waar hy praat van van Jerusalem wat nie wil luister nie. Kom ons lees gou Jesaja uh, 34 vers 11. <coughs> Moet jy nie blind staar wanneer jy die woord wraak hoor nie. Wraak is nie 'n slegte ding. OK. Jesaja 34 vers 8, want die Here hou 'n dag van wraak, 'n jaar van vergeldings in die regsaak van Sion. Nou, jy sal onthou in Jesaja 61 sê hy dat hy het gekom om die jaar van welba, van die Here aan te roep ook. Dit is ook die jaar van wraak. OK, so die jaar van welba en die jaar van wraak is dieselfde. So moenie daai dat dit jou negatiefs. Hy sê en sy strome sal in pik verander word, en sy stof in swaal, en sy land sal 'n brandende pik word. So hy sê wanneer die wraak van God kom, dan sal ons sien hoe hierdie goed, dit is wat wat dan gaan gebeur. En sy en en dit snags sal dit sorry en Dit sal snags of oornag nie uitgeblus word nie. Vir ewig gaan sy rook op. Vir geslag tot geslag lê dit woes vir altyd en ewig trek niemand daardeur nie. Dis leeg. Maar die pelikaan en die krimpvarkie neem dit in besit. Die eilandie kraai woon daar en hy sal die riglyne van woestyd daar oorspan en die skietloot van vormloosheid of leegheid. So wat ons hier sien is dat hy sê dat die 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 vraak van die Here. Kom ek verduidelik net vinnig oor die vraak van die Here. Die vraak van die Here is dit. God sê, ek is die enigste God wat lewe het. En ek gaan aan jou lewe gee. En sonder my is daar geen lewe nie. Daai sonder my is daar geen lewe nie, noem ons die vraak van God. Of 'n ander woord vir vraak in die Grieks is die woord passai hout het so 'n passie om aan ons lewe te gee. En ons daar is geen ander lewe behalwe syne nie. En hy sê ek skenk aan jou lewe en buite my is daar geen lewe nie. Ek kan dit so sê. Sê my kind kom na my toe en hy's ek sê vir my seun net binne in my. Nou dit is nie waar nie, ons gebruik dit net as voorbeeld. Net binne in my is daar vir jou 'n toekoms. Net binne in my en buite my is daar geen ander lewe nie. Nou besluit hy, nee wat, hy het nie my nodig nie. Hy het nou 'n goeie besigheid wat hy gaan begin. Hy gaan begin tik verkoop. Nou kom hy na my toe. Nou sê hy, pa, ek het 'n goeie besigheid. Ek het net 50000 nodig om mee te begin. Kan jy my die 50 voorskiet? Want onthou, aan watter kant het gee. hy het niks byte my nie, niks. Nou sê ek vir hom, jy kan net lewe hê as ek dit vir jou gratis gee. Nou sê hy ek wil 'n lewe apart van jou hê. Skiet my 50000 voor dan kan ek my eie tuk besigheid begin. Nou sê ek vir hom ek kan. Want net in my is daar lewe. Nou gaan hy na sy pellet toe nou sê hy nou sê nee, my pa sê hellen vir my. Hy's kwaad. Sy wraak is op my. Hy verwoes my goed. Maar eintlik is dit die pa se liefde. As jy verstaan wat ek sê. Daar's nie 'n wraak nie. Die pa wil niks verwoes nie. Die pa hou net by die beginsel van die lewe. Dis al. Ons lees net hierdie gedeelte Matteus 4 vers 16 en 17. Die volk wat in duisternis sit, het 'n groot lig gesien. Onthou nou hoe son leeg en duisternis was op die aarde. Die volk, dis Matteus nou, 4 vers 16 en 17 wat toe my hier op die skerm nie. Maar hy sê die volk wat in Duisternis sit, het, het 'n groot lig gesien. En die wat sit in die land van die skaduwee van die dood, vir hulle het 'n lig opgegaan. Van toe af het die Here begin en preek en sê: "Bekeer julle, want die koninkryk van die hemelle het naby gekom." Is dit nie mooi nie? Daardie skrif begin sin maak, is dit nie? So, samevattend, toe God die hemel en aarde gemaak het, tot die hemel aarde nie woes en leeg gemaak nie maar die hemel aarde het woes en leeg geword die rede hoekom dit woes en leeg geword het wat was as gevolg van sekere goed wat sekere wesens geglo het hulle het nie gestaan op die plek waar hulle in afhanklikheid van God was wat hulle kom dien met lewe nie maar hulle het gestaan op 'n plek waar hulle gesê het ek wil weet wat is die goeie en ek wil weet wat is die slegste dan gaan ek die goeie doen maar toe vind hulle uit hulle kan nie die goeie doen nie en daar is 'n verwoesting op die aarde gewees en die aarde was verwoes maar in daai verwoesting sê God ek los nie die aarde nie ek my gees is nog steeds hier en my gees gaan herskep en hy sê laat daar lig wees en daar was lig en hy bring weer 'n tuin voor hy bring weer 'n 'n verteenwoordiger van God voor. En deur daardie man, daardie verteenwoordiger, sê hy, "Vul die aarde word vol van my heerlikheid." Ons sien Adam val, maar al daai was maar net 'n skadu van die Adam wat nou gekom het 2000 jaar terug wat nie geval het nie. En ek wil vir jou sê, alle duisternis is oorwin. En ons is op die herskepingspad en daar is niks wat dit kan keer. Daar is nie meer 'n plek waar daar 'n heers 'n persoon is wat 'n keuse kan maak om hierdie aarde in duisternis te dompel nie want daar het 'n mens voorgekom aan wie alle outoriteit gegee is, Jesus, wat alle duisternis en alle dood oorwin het en hy heers en hy is verseël met ewige lewe in 'n mens en hy kan nooit sondig nie. Hy kan nooit verkeerd glo nie. Hy kan nooit verkeerd dink nie en hy is die een wat met sy geloof heers oor ons en hoe ons dit in besit neem is om dit te glo. OK? Wat het Jesus oorwin? Die fisiese dood. Hy was gemaak uit fisiese stof. Hy het in fisiese toestand opgestaan sodat ons wat mense is, wat fisies is, daardie heerskappy nou in ons fisiese liggame het slegs deur te glo en hy doen die heerswerk en ons. En dis hoe ons heilige lewens lei en dis hoe hy 'n herskeping bring oor die hele aarde. Ek wil vir jou sê, ek gee nie om wat 'n politieke party wat sê. Ek gee nie om wat wie doen nie. Of dit nou a a a a a Wat was hier oor van Robert Mugabe? Wat hy gedoen het. Wie wat dis net 'n tyd. Dan's dit verby. Want die duisternis is oorwin. En hierdie aarde Het God lief hierdie mense op hierdie aarde het God lief en hy het dit sy besigheid gemaak om 'n aarde te skep waar hy kan kom woon wat vol is van sy heerlikheid en jy is deel van dit. Amen.